Community members in Tulbagh gathered outside the Premier Foods plant. Last month, the company announced the closure of its Tulbagh Fruit Products Western Cape plant just 4 months after acquiring Rhodes Food Group through a merger. The closure is expected to impact thousands of jobs. Many employees are seasonal workers. My rol hier was gewees, kyk, ek het in verskillende afdelings gewerk, né? Ek het toe ek begin werk, was ek iemand wat die pitte gesorteer het. Ons het gewerk op die pittebel en van daar af het ek op die paktafels gewerk. Ek het 'n sorteerwerk daar gedoen en van daar af het ek in die kookroom beland. Die impak van die fabriek wat gaan toemaak, is dat daar gaan 'n verlies van inkomste wees in my huishouding. Ek is gewoond aan twee pye, my eggenoot se py en myne, en nou gaan myne ewe skielik nie meer daar wees nie. So ek het drie kinders wat ek nog op die skool het. So met die inkomste van Rhodes Premier, nê, ons was mos nou almal onder die indruk dat ons gaan tot 3 jaar toe nog werk vir Premier. Maar all of a sudden nou sit ons almal sonder werk. So met die gevolg is dit 'n groot verlies. Dis 'n groot gat in my pay, sal ek dit so stel. So hoe gaan ek nou aan die einde van die dag met een pay wat verskillend is? Een week is dit 1008, ander week is dit 1005, ander week is dit 2000. So hoe gaan ek nou kan provide vir my huisgesin met daai tipe inkomste? Dis nie 'n vaste bedragie. Dit is net vir my 'n groot verlies en dit is boonop 'n teleurstelling. Die manier hoe Premier vir ons onder die bus nog gooi. Ons het nog nie geverwag dat ons gaan nou sonder 'n werk sit nie. Kyk, daar's medies wat ons moet betaal. Daar's die skielike dood wat intree. Hoe gaan ons aan ons families kan provide as ons sonder 'n werk sit? Premier moet bietjie wyer dink en dink wat die impak regtig is as wat hulle net wil toemaak. Vir hulle is dit dalk maklik, maar nie vir ons nie.